Voor sonop behoort hy by die hek aan te kom. En net na sonsopkoms sal hy reeds in die grondpad wees. Maar is gelukkig nie te ver om te ry nie. Hy sal veilig wees. Niemand ry meer op daardie grondpad nie. Alles het verander toe die hoofweg gebou is en die treine ophou loop het. Geroeste spore wat na nêrens lei nie. Laat nag se klik klak in die verte. Die klank wat steeds by hom spook. Nou is daar twee spookdorpe wat in stof lê, weggevreet deur roes en wind. Net afgeleefde murasies, puinhope van herinneringe wat ontbloot oorgelaat is aan alles wat kan vernietig. Die donker sluk alles in toe hy langs die hoofpad stilhou. Die venster is koud en opgewasem. Hy vroeter in sy handbagasie. 'n Toebroodjie toegedraai in kleefplastiek. 'n Fles koffie. Hy klim uit. 'n Skraal en geniepsige wind sny teen die plooie van sy nek. 'n Bont serp vol klossies en uitgerek draai om sy nek. Tussen Skuinsdraai en Gammasvlei, wat is daar nog oor? Behalwe 'n kannie dood in 'n blou bos. Die mens is altyd op soek na wat weet die mens nie altyd nie. En wanneer jy dit kry, is dit iets wat jy nooit verwag het nie. Binne sy ou lyf is hy ook op soek na wat weet hy nie. Mila is tog dood. As Mila maar net kon begryp het. Hy kon sien hoe die roes begin vreet. Die houtmure uitdroog. Die kakie flits besig was om uit krake kop uit te steek. Die huis was oud, Mali ook. 'n Agterdof het aan haar gevreet. Haar oë was leeg en dor. Onsekerheid was sy dissels wat stadig uit die krake van haar hartsmure gegroei het. Die wit in Karoo het hygend langs die leë waterkraan gestaan, hoopvol vir 'n druppeltjie water. Die kraan het lankal ophou drup. Met die laaste reën het sy 'n emmer met 'n lap op die slaapkamervloer gesit. Maar het daar bly staan, jaar in, jaar uit. Het sal weer reën, het sy geglo, en deur die slaapkamer na die wolklose hemel gestaar. Het het nooit weer gereën nie. Stadig het die indringers intrek geneem. Warkruid, netel en satansbos. Indringers is ook mense, bywoners. Hy klim terug in sy motor. Iewers in die stil nag roep 'n eensame uil. En daar is geen antwoord nie. Met sonophou en die grondpad stil voor die klein houtgebou. Hy draai sy ruit af en kyk na die bouvallige vulstasie. 'n Voorstoep, die geroeste petrolpomp. Die kan nie dood. Klitsgras en beesklits staan ruig. Hy wil eers na die ou huis gaan kyk. En verder af in die grondpad. Sy gedagtes is soekend en glip deur so baie gebeure. Hier is nie meer verkeer nie, Mila. Die droogte gaan ons doodwurg. Sy het na die stof teen die kant van die grondpad gekyk. 'n Dwarrelwind het om en om gekolk. Toe glimlag sy en begin stadig saam met die wind in die ronde te draai. Om en om, al met die paadjie langs, uit by die skewe hekkie tot binne in die poel wat net haar arms uitsteek. Om en om, tot die dwarrel wegraak en sy verbaas en asval om haar heen kyk. Die stof was wit kalk. Sy het dit van haar een hand na die ander laat glip soos sand in 'n uurglas. Toe huil sy. 'n Blink vaal streep oor haar wang. 'n Vuil slangetjie wat na haar ken krul. 'n Druppel wat op die stofpad val. Mure dorstig, suip gulsig aan die souttraan. Kom huil hier by my, smeek die Witheuning Karoo. Intrekkers. Die voorhuis was vol familie. Hulle kom kuier met tasse vol van hul aardse goed en klere. Haar suster, man en twee dogters in die vrykamer. Seun slaap op die settee. Die kuiergaste word intrekkers. Hy het vir sy seun 'n ou kar gekoop. 'n Wrak. Die engine kort werk, roesplekke en paneelwerk. Het sal sy gedagtes wegneem van oorige meisies. Nie dat daar enige in die omgewing was nie. Die ou kar het hom besig gehou, maar nie besig genoeg nie. Oudste niggie met die stormdrange was slinks en aanloklik. Olof moes terug kosskool toe. Sy uniform was gestryk en teen die hangkas gehang. Hy het by die hek en spoorlyn gewag, 'n godverlate vlakte waar die kraalbossie en kapokbos net wit skedels was teen die warm gebakte klippe. Hy het weggestap. Ek gaan nie terug nie, pa. Ek wil hier bly, by die petrolpompwerk en karre regmaak. Mila was bly en hy moes ingee. Die hoofpad kruip nader aan hul grond. Stootskrapers wat soms tot laat nag brul. Eystermonsters se oë wat soms die slaapkamer verlig. Sementbore en glase en vensters rinkel en rittel. Die voeltjies se kou swaai heen en weer. Tot een oggend. Die voeltjie het weggevlieg. Die glyhekkie het oopgeskuif. Voeltjie span sy vlerke uit by die oop voorhuisvenster. Hy wou ook vlieg. Weg van die reuk van motorengines, dieseldampe, oliedromme en geroeste sinkplate. Mila het na die voelhokkie gestaar. Toe draai sy om en stap voorhuis toe. Julle kan nie meer hier bly nie. Ek het my spasie nodig. Julle het lank genoeg op ons geteer. Sy was kwaad. Dit was nie Mila se manier nie. 'n Haarlynkraak het begin vorm in haar kop en binne haar siege. Olof het na buite gehardloop. Niggie volg hom. Haar roep na hom het al sagter geword, tot dit agter die geklap van die tuinhekkie en gruis op die grondpad verdwyn het. Hulle kon hom nêrens kry nie. Olof was weg. Ons sal moet verhuis, Mila. Ek kan nie langer vir ons sorg nie. Alles gaan agteruit en sy het die mandjie wasgoed op die bed neergesit, opgevou, niks gesê nie, uitgestap. Van die voorhuis kom die klank van 'n naald op 'n plaat. Moon River, Frank Sinatra. Hy het in die deur van die voorhuis gaan staan. Sy het na die foto's op die laaikas gekyk. Ek gaan nêrens heen nie, Lans. Nêrens. Ek bly hier. Haar hande het bewend die fotoraam vasgehou. Olofsen. Dit is 20 jaar terug. Ek kan hom nie terugbring nie, Mila. Sy stem was sag. Haar hande raak stil. 'n Vinger gly oor die foto. Sy druk dit teen haar bors vas. As ek hier weggaan, sal hy doodgaan binne my. Ek sien hom in die veld stap, hoe hy ruik aan die gousblomme en sprinkane vang. Ek kan hom nie hier agterlaat nie. Sy stop die musiek, haal die plaat af, sit 'n volgende een op. Sincerely, Maguire Sisters. Dans met my, vra sy. Haar kop op sy skouer. Haar hande is koud teen sy lyf. Hulle het hom oral gesoek. Om die huis, die buitekamer, by die reservoirs. Hy het verby die vulstasie gery tot by Gammasvlei. Hy was nie daar nie. Weer terug verby die vulstasie tot by Skuinsdraai. Niks. Op pad terug by die vulstasie gaan kyk of hy hom kon vind. Die stoor werkswinkel was stil. Binne die klein vulstasiegebou was net die dreuning van die yskas. Hy kon deur die venster sien dat hy nie by sy kar was nie. Ook nie by die dieseltank nie. Hy het bly soek. Jaar in, jaar uit. Almal het gesoek. Mali het nooit ophou soek nie. Hy het. Mali, môre kom hulle ons goed haal. Hier is niks meer oor nie. Sy het moedeloos gaan sit en na niks gestaar. Sin af die lig, het sy gefluister. 3 blinkspore oor haar wang. Van die huis is nou niks oor nie. 'n Murasie waarin bossies velig oorneem. Hulle het saamgeneem wat hulle kon, meubels, aardse goed. Hy het met die laaste bietjie diesel die motor se tank vol gemaak. Vir Oulaas deur die venster gekyk. Waarheen kon Olaf net verdwyn het? 'n Vraag wat hy soveel keer gevra het en nooit kon antwoord nie. Dank eendag. Wat kom soek hy hier? Dalk kom net vir Oulaas te kom groet. Hy is oud en nie. Dood kom soms onverwags. Hy bly soek. Mali het opgehou soek die dag toe hulle by die tehuis stilhou. Sy het nooit weer gepraat nie. Een hand net saggies langs hom gesag. Haar laaste bietjie asem. Tussen die stof en ou olieblikke hang 'n geroeste sleutel aan 'n haak teen die muur. Hy haal dit af en knyp dit styf in sy handpalm vas. Vir die laaste keer bekyk hy weer die agterplaas met soekende oë. Verweerde skroot, nie leë reservoirs, nie verslete wrak. Hy stap na buite. Die son weerkaats 'n flits sonlig in die voorruit. Die deur kraak toe hy dit oopmaak en agter die stuurwiel gaan sit. Die sleutel glip in sy gaatjie. Hoeveel keer het Olaf die sleutel gedraai en moedeloos weer uitgeklim. Weer aan die engine gekrap. Hy klim uit en maak die deur versigtig toe. Vlokkies roes val op sy skoen en hy skud dit af. Wat meer kon hulle doen? Hulle het hom oral gesoek. 'n Laaste keer het hy hom hier kom soek. Niks. Die hoofpad was klaar. Die verkeer het opgehou. Die treine was weg. Hy het die volstasie gesluit. Het was die einde. Nooit weer sal hy terugkeer nie. Tog hier staan hy. Waarom? Hy maak die bagasiebak oop. Die mens is altyd op soek na wat weet die mens nie altyd nie. En wanneer jy dit kry, is dit iets wat jy nooit verwag het nie. En in sy ou lyf is hy ook op soek. En hy het dit gevind. Vir 'n wyle staar hy na 'n afgeloopte buiteband. 'n Geroeste domkrag en die dor spierwit beendere.